Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in die skadu bly. Gee dat elke hartse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraai baie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het hy my ewes omhaal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke hart se droom van rykdom en van roem. Net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek is net geleer. Eindelijk smag ek na die water van rus. Lei my hier vannacht daarheen. Wat ek is net genade. Wat ek is net geleer. Eindelijk smag ek na die waters van rus. Lei my hier vannacht daarheen. Eindelijk smag ek na die waters van rus. Lei my hier vannacht daarheen. Laat ons nie praat nie, die tyd is verby. Niemand is kwaad nie en albei is vry. Kom kyk deur die ruite, die nag staan in blom. Woorde word buite, want hartseer is stom. Lei jou kop hier teen my skouer. Laat jou hart sy paie gaan. Stilweg van ons wys en nouwe. Eendag sal ons dalk verstaan. Maar tot die reën kraak onder skoene wat geen ander hart of thuis kon sken. Gaan ek my nog visioene van hom waar die hele wêreld wen. Jy hoor my nie meer nie, ek sê maar tot ziens. Ek sal jou nie steur nie, ek loop ongesiens. Wat jy is in woorde, wat drome nog blom. Ek groet sonder woorde, wat hartseer is stom. Lei jou kop hier teen my skouer. Laat jou hart sy paie
weer gaan. Stilweg word ons wys en nou, eendag sal ons dank verstaan. Vriende, goeiemôre van my kant af. Baie dankie dat u almal vanoggend hier is om in besonder vir Jolandi te ondersteun en Barend en die kinders. Ons gebed is dat die Here vir u ook in hierdie hartseer tyd sal vashou, sal omring met sy liefde en genade en dat dit vir u genoeg sal wees. Here, uit u en deur u en tot u is alle dinge. Want aan u behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Daarom genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, hy is die een wat vir ons sorg, van Jesus Christus die Here uit waarlik opgestaan en van die Heilige Gees, hy leef in ons. Amen. Waarom jy die klank net so bietjie pas of sit so. Ons gaan ons eerste lied sing. Ons sing dit staande saam. Lied 464. Jy kan maar die maskers afhaal, die sosiale afstand is genoeg. Ons begin met lied 464 verse 1 en 2. Voordat ons saam lees uit die Here se woord, kom ons buig ons hoofde en bid ons saam.
Hemelse Vader en lewegewer, oë wat deur trane verblind is, kan nie die sterre raak sien nie. Here, so is daar op hierdie oomblik diegene wat dit moeilik vind om verby die droefheid van hulle harte te sien. Here, want in die dae wat verby is, het ons van aangesig tot aangesig gekom rondom droefheid en verlies. Met die misterie van lewe en dood wat 'n geliefde wegneem en nie altyd vir ons 'n verduideliking gee nie. Met die geheimenis van 'n voorsienigheid wat ons probeer verstaan, maar dit soms so moeilik vind. Here, U is bekend met menslike trane en gebroke harte. Daarom bid ons, Here, dat U deur U Gees hulle met U liefde in hierdie moeilike oomblikke sal besoek. Dat U op U tyd en op U manier ook die trane van hulle oë sal afdroog en die harte sal genees. Gee, Here, aan hierdie familie vrede, nie soos die wêreldse vrede nie, maar standhoudend en ewig. Here, U het beloof om altyd met ons te wees. En dankie dat ons daarom kan glo dat U elke tree van hierdie pad wat hierdie familie moet stap, met hulle saamloop. Vertroos hulle harte, wees hulle sterkte en rotsvesting om in te skuil. Ook in die dae wat voor lê, Here, staan by hulle. Ons bid dit in die naam van Jesus die Here. Amen. Psalm 23, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. Die goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly. En ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Terwyl U so bly sit, sing ons Psalm 23. Vriende, die goeie herder is ook ons troos in die aangesig van die dood. Dalk is die boodskap van Psalm 23
so oorbekend, dat ons dit nie meer raak hoor nie. Ek glo dat die meeste van u dit kan opsê, maar die kosbare waarhede hierin, het jy dit al werklik raak gesien. Ek wil jou uitdaag op hierdie hartseerdag, ons wat baie vrae en twyfel het, om te kies vir die waarheid van hierdie psalm in jou eie lewe. Die woord kom immers na ons wat lewe, en ons wat nog 'n kans het om te hoor. Ons ken hierdie psalm onder die opskrif, die Here is my herder. Dit lyk asof hier twee aanvullende metafore in hierdie psalm is, naamlik die Here as herder en die Here as gasheer. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Vriende, dit is ingrypend persoonlik. My herder. Dit wat Dawid hier sê. En niemand kan dit namens jou vanmôre sê nie. Dis 'n kragtige persoonlike geloofsbelydenis. Ja, die Here was Israel se herder, wat hulle veilig uit Egipte uitgelei het. Dis 'n algemeen bekende historiese feit. Maar Dawid maak dit hier in Psalm 23 persoonlik van toepassing. Hy sê, hierdie Here is ook my herder. Kan jy dit vanmôre sê? Dis 'n ingrypende persoonlike geloofskeuse met drastiese gevolge vir nou, maar ook vir die ewigheid. As jy dit kan sê, my herder. Vriende, die Here sorg. Die Here se sorg, sy liefde, sy vertroosting en sy teenwoordigheid is omvattend en oorvloedig in alle omstandighede. Ja, ook in die verskrikking en in die skadu's van die dood. Soveel so dat ons binne die konteks van sy wyse insig en bedoelings hierdie psalm sê, niks sal kortkom. Glo dit asseblief. Glo dit nou. Hierdie herder van Psalm 23 sorg vir ons volle menswees. Ja, hy ken ons sonde nood, hy ken ons behoefte aan vergifnis, maar sy sorg eindig nie by vergifnis nie. Hy verkoop, hy vertroos, hy vernuwe, hy sorg en hy lei ons, ook in die donkerste tye. En dit is my gebed dat julle wat tans hierdie donker tyd beleef, oor 'n geliefde wat nie meer daar is nie, dit persoonlik sal ervaar deur die geloof. Die hele klem in hierdie psalm is nie op wat ons as mense doen, die skape nie, in die konteks van hierdie psalm nie, maar wat die herder doen. Ons vind vrede, vertroosting, rus en berusting. Nie in dit wat ons as mense doen nie, maar in dit wat die herder doen. Natuurlik vereis die Bybel van ons geloof en bekering en gehoorsaamheid 'n keuse wat ons moet maak. Maar die diepste fondasie van ons vrede is nie dit wat ek en jy doen. Is dit wat God vir ons doen deur Jesus Christus.
Die klem in hierdie psalm val nie op my gevoelens of geloof of toewyding of hoe 'n goeie mens ek is nie, maar die wonderlike getrouheid van die herder. En wat 'n troos in donker tye wanneer die sterkste geloof dreig om bietjie te wankel. Hierdie herder motief vind ons op verskeie plekke in die Ou Testament, onder andere in Jesegiel 34. En dit vind vervulling in Jesus Christus. In Johannes 10 is dit baie duidelik as Jesus sê, ek is die goeie herder. En eers as ons besef dat Jesus self die goeie herder is, besef ons hoe wyd sy versorging en intens sy liefde vir ons is. Want hy sê ook, ek lê my lewe af vir die skape. En dit plaas hom in 'n klas bo alle ander herders. Vriende, hierdie versekering gee vir ons hoop. Nie net vir nou nie, maar ook vir die ewigheid. Hy het deur sy lewe af te lê aan die kruis, jou en my sonde nood en sonde straf gedra. Hy het die volle straf gedra. En hy het op die ou einde uitgeroep, dis volbring. En daarom kan elkeen wat op hom alleen vertrou weet, ek hoef nie meer God se oordeel te vrees nie. God hou niks teen my nie. Want my eie sondes, ja, myne is klaar gestraf. Dit kom daarop neer, vriende, as ek vanoggend kan sê, Jesus Christus is my persoonlike herder, dan hoef ek selfs nie die dood meer te vrees nie, want ek het nie meer skuld nie. Ek sluit af. Kan jy vanoggend sê, hy is my herder. Ek is sy skaap. Hoor jy sy stem en volg jy hom? Hoor die versekering wat die herder vir sy skape gee vanmôre. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand trek nie. Nie dood, Satan of die hel kan ons uit sy hand gryp nie. Geen een van ons vyande kan veroorsaak dat ons tot in alle ewigheid iets kort kom of gebrek ly nie. Die Here is my herder. Amen. Hemelse Vader, ons kom sê vir U dankie vir Psalm 23. Wat ons opnuut kon verseker vanmôre van U sorg, U goedheid, U guns vir elkeen van ons. Here, wanneer ons vanmôre vir U kom dankie sê vir die lewe van Johan Jankovic, dan eer ons U ook vir die gawes wat U vir hom gegee het. En dat hy ook soos 'n Dawid van ouds die mense van sy tyd gedien het. Dankie vir die liefde wat hy vir sy familie, kinders en kleinkinders, broers en suster en vriende gehad. Dankie vir die pad van die lewe wat U saam met hom geloop het. Here, dankie dat ons wat nog in die lewe is,
vanmôre opnuut kan kom bely. Die Here is my herder. Bid Here dat U die familie sal toevou in U liefde en genade ook in hierdie tyd. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dit het die Hemelse Vader behaag van ons weg te neem. Ons geliefde en beminde vader, oupa, broer, swaar, oom en vriend, Johan Jankovic in die ouderdom van 75 jaar. Sy plek sal altyd leeg wees in die harte van elkeen wie hom geken het. Maar ons berus ons daarby in die wete dat God oor ons sal skyn. Vandag loop ons geliefde vir die eerste keer langs die strate van God se stad met blye verbasing oor alles wat nuut is. Want nou kan hy sien wat hy altyd geglo het. Nou kan hy vry en vol vreugde beweeg in die heerlikheid, mooier as 'n menslike droom. Vry van siekte, swakheid, pyn en die liggaam se lyding op aarde. Van die beker van smart sal hy daar nooit weer van drink. Vrede en rus het hy nou in die hemel. Moenie sê hy is dood nie, want nou lewe hy werklik. Hy het nou eers begin in die nuwe bestaan, waarin daar nooit weer 'n einde sal kom nie. Vol verwondering buig hy nou in aanbidding voor die een wat hy altyd opreg lief gehad het, selfs toe hy hom nog nie kon sien. Hy voel niet in die hemelse stad, maar nie vreemd nie, want dit is die tuiste waarna hy verlang het. Hy is nou by die huis, by sy ewige woning. Ek is gevra om die bedankings aan U te lees soos ek dit ontvang het, en ek doen dit baie graag, maar voor ek dit doen wil ek graag net 'n hulde bly. Gee soos dit aan my gegee is. Johan Janko Boetie en my bynaam is sommer net Grampie wees. Is die oudste seun van Maurits en Nelly Jankovic. Uit die kring van ons ketting is 'n kosbare skakel geneem met Boetie se skielike afsterwe. Almal wat vir Boetie geken het, sy harte is gebreek en hy laat 'n leemte in ons lewens wat nooit weer gevul sal kan word nie. Boetie was tog 'n liefdevolle en toegewyde broer, 'n anker vir sy broers, skoonsusters, susters, swaar en kinders. Verander was hy 'n vriend vir alles dit by visvang gekom het. Jy het al die foto's gesien van die visse wat hy in sy lewe gevang het. Rugby, visvang en jag was sy lewe terwyl hy kon. Hy het altyd met warmte gelag en vol grappies. Dankie vir jou lesse en liefde op jou manier. Jou standvastige karakter het diep spore getrap. Jy was 'n man wat altyd sterk gestaan en karakter getoon het. Jy het vasgestaan in jou beginsels en nie afgewyk nie, ongeag. Die aarde gaan leeg wees sonder daardie kenmerkende persoonlikheid en aansteeklike lag. Maar die hemel is nou 'n ligstraal ryker. In ons hart en geheue sal ons Boetie altyd lief hê. En onthou as een van God se kosbaarste besittings aan ons. Ons sal nooit van hom skei nie, want hy is lewend in ons harte. Ons weet nie hoekom God jou nou kom haal het nie, maar sy wil het geskied. God se genade is groot, want hy het Boetie vir ons geleen. Boetie, jou heengaan word nie betreur, maar ons is dankbaar vir jou tyd met ons, en dat jy almal wat jy ontmoet het, se lewens ryker gemaak het. Ons is baie lief vir jou. Ons vreeslik na jou verlang en jou nooit vergeet nie. Rus in vrede, kosbare Boetie. Dit is namens Benny, Wilma, Chris, Denise, Pietru, Johan en kinders. Die bedankings. Eerstens wil ons die Skepper bedank dat hy Johan so lank vir ons gespaar het. Dankie aan Dominee Jan vir die diens. Dankie Dominee Corneille vir die speel van die klavier en die musiek. Barend op rekenaar en Pieter Montel op die kamera. Baie dankie.
Hierdie diens sal ook beskikbaar wees op die NG Kerk Louis Trichardt se YouTube kanaal. Vir die wat die diens nie kon bywoon nie. Julle sal maar net vir hulle WhatsApp of SMS stuur. Baie dankie ook aan Andries van die Soutpansberger vir die berig in die plaaslike koerant. Aan ons tuiste se bestuurder, personeel, susters en geriatriese werkers, sê ons baie dankie vir die liefde en sorg vir die laaste 2 jaar. Julle het die familie baie gehelp met sy versorging. Baie dankie ook aan Jolandi, Baren, Jandrey en Johan wat so mooi na hulle pa en oupa omgesien het. En veral die onvoorwaardelike liefde, bystand en omgee. Aan Johan se broers Benny en Chris Jankovic, sy suster Pietro Maree, sy skoonsusters Wilma en Denise, sy swaar Johan en hulle gesinne, vir ons baie dankie sê vir al die hulp, bystand, liefde en omgee, vir al die redings en onkostes en tyd, elke oproep en kuier. Ons weet Johan het alles waardeer. Chris en Hendrien Besuidenhout, baie dankie vir julle bystand, liefde en omgee, en al julle hulp wat julle aangebied het vir Johan. Johan het dit opreg waardeer. Dr. Anton Stroebel, Soutpansberg Private Hospitaal en personeel, dankie vir julle dienste en versorging aan Johan vir die tydperk voor sy afsterwing. Ook aan Gerda en haar span van Mosaïek Funeral Group, baie dankie vir al die reëlings en harde werk met die begrafenis. Baie dankie vir al die oproepe en boodskappe van medelee, van familie en vriende, ons waardeer dit opreg. Aan almal wat ver gereis het en wat die diens bygewoon het, ons ook bedank vir die laaste hulpblyk aan Johan. Reis asseblief veilig terug na julle bestemming. Vriende, ons gaan sluit met ons laaste lied. Ons gaan dit staande sing. Daarna vra ek dat jy sal bly staan vir die seënbede en dan beweeg ons almal van hier na die begrafplaas, die van die wat dit gaan bywoon nie ter aardbestelling by die Louis Trichardt begrafplaas. liefde van God ons Vader en die troos en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees en bly. Amen.